Wat 'n verskil sal 'n daaglikse inkomste vir jou beteken? OK, nou dis eenvoudig. Wat sal dit vir my beteken? Dit sal vir my beteken finansiële vryheid. Dit beteken ek kan my ma die lewe gee wat sy verdien. Want ek bedoel, ons almal werk na iets toe. Ons almal kom in hierdie besigheid in want ons het 'n missie. Ons het iets wat ons wil bereik. Ons is in die knyp. Ons wil winkel toe gaan sonder 'n calculator. Ons wil vir ons kinders minder nee sê. Nou, kom ek deel vir jou vandag. En ek sê vir jou, kyk jy, hierdie is moontlik. Jy kan daily pay verdien. Nou, okay, wat is die catch, Wina? Daily pay, it's kind of impossible. Nee, dit is nie. Okay, nou die verskil tussen die ou wat daily pay verdien en soos Pietie hier langs my wat nie wil post en werk nie, jy weet. Die verskil is dat as jy bereid is om te werk, sal jy die vrugte pluk. As jy die blueprint plan, Michelle O'Neil se plan, reg volg, stap vir stap soos wat sy hom vir jou gee, dan sal jy 'n baie goeie inkomste genereer. Dit is gewaarborg. Maar jy moet bereid wees om te werk. Jy moet consistent wees. Dan is hierdie besigheid vir jou. Ek help jou graag. So comment vir my onder "help". Ek kry die blueprint plan by jou uit, maar onthou, jy moet die werk insit. Dis baie belangrik om my lekker ching ching te kry en om jou droom waar te maak, jou familie sterker te maak. Okay, ek hoor graag van jou. Bye.